Stormers geklop, Here, baie goeie Brambiespan. Stormers afritter sê, veel geluk en baie voor die Brambies vir julle semifinale. Waar het verkeerd gegaan het, is waar hulle goed was. Hulle skopspel was baie goed geweest, beter as ons skopspel, en dan het hulle by die afbreekpunte koning gekraai. En dit het nie gehelp dat ons lijnstandwerk nog nie so secure was, soos ons het graag wil gehad het nie. Maar ja, ongedwonge foute deur onsself het ons 'n bietjie in die voet geskiet. Wat het jy stel het om so af te sluit? En dit was 'n absolute fantastische journey. Van my kan ek net dankie sê nie net vir die Lourdes Faithful en die mense wat se dag support het van die Kaap af tot die hele land toe. Maar dit vir die kids ook, paar jare werk wat ek ons gegeet. Die lewe wat is so makkelijk ons vir ons gemaak het, wat ons ons uitdraaf, wat is ons goed voorbereid. En dit is alles te danke vir die laat nacht en die jare werk nie net van die tils of die hele management. Ek kan nog nie Johan nou Kobe toe vat, nie, kom, nie, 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 n